Als gevolg van een technische probleem wat ons die afgelopen zondag gehad, kon ons niet die eredienst in sy geheel uitsaai, maar gaan ons wel net die preekgedeelte van hierdie eredienst uitsaai. In hierdie preekreeks waarmee ons tans bezig is, kyk ons na sekere stellings wat mense oor die algemeen as die absolute waarheid aanvaar. En ons beoordeel dit in die lig van die boodskap van die Bybel in geheel. En soos ons tot dusver gesien het, verteenwoordig hierdie stellings gevaarlike halwe waarhede, wat as ons dit net so glo, ons op een totale ander plek uitbring as wat God ons graag wil hê. En tot dusver het ons gesien, dat het gevaarlik is om te sê of om te glo, dat alles wat in mense se lewens gebeur, vir 'n rede gebeur. Want soms is dit bloot nie so eenvoudig nie. Is dit net aan? En verlede week het ons gesien dat het gevaarlik is om te sê dat God die mense help wat hulle self help. Vooral as dit 'n manier is om ons eie barmhartigheid te probeer ontduik. Want die hart van genade is juist dat God mense help wat hulle self nie kan help. En so kom ons vandag by 'n derde aanvegbare stelling, wat oor die verloop van eeuwe gereeld na vore kom. En dit is, sit net aan as hy. God het dit gesê, ek glo dit, saak afgehandel. Met ander woorde, dit staan in die Bybel, daarom glo ek dit, uit en gedaan. As die waarheid van die Bybel goed genoeg was vir God, is dit goed genoeg vir my. Finish en klaar. En as jy hierdie woorde sou Google, dan sou jy sien dat dit letterlik in honderdduisende webblaaie voorkom. Daar is al bufferplakkers met hierdie woorde opgedruk, en daar is al gospelliedjies hieroor gesing. En een mens moet erken, die woorde klink baie mooi en treffend. So wat op die aarde sou dan verkeerd of gevaarlik aan hierdie woorde wees? Maar as daar gesê word, dat God het dit gesê, dan word meestal daarmee bedoel, dis wat in die Bybel staan. Die woorde word dus vooral gebruik as mense die Bybel op een sekere manier lees, en dan probeer sê, dat hulle die Bybelse standpunt 100% onderskryf as die waarheid. Dis vir hulle so 'n duidelike en 'n eenvoudige saak, dat hulle na niks anders wil luister as die Bybel. Vir sulke mense is interpretasie van die Bybel nie nodig nie. Inteendeel, interpretasie is iets wat getuig van menslike insig teenoor God se praat in die Bybel. Vir hulle is dit eenvoudig. As die Bybel dit sê, dan glo hulle dit en hulle berus daarby. Geen gesprek of debat of interpretasie is nodig nie. Dit klink selfs nogal edel om so te sê. Maar soos ons sal sien, is dit bloot nie so eenvoudig nie. En is dit ook nie wat van Christene verwag word nie. En kan dit 'n mens selfs op gevaarlike plekke uitbring? En laat ek onmiddellik sê, dat het nie my bedoeling in hierdie preek is, om moedswillig te wees. Maar ek wil graag die konsekwensies, ook die verrykende konsekwensies, van hierdie manier van dink, en hierdie manier van praat uitwys. As mense dan werklik hierdie gedagte aanhang, van God het dit gesê, ek glo dit en dis afgehandel, dan moet hulle besef, dat elke deeltjie van hulle lewe, daardeur geraak gaan word. Selfs tot waar mense toilet toe gaan. Nou sonder om in die detail van die teks in te gaan, word die Israeliete in Deuteronomium 23 vers 12 tot 14 voorgeskryf om as hulle 'n nood het daar in die woestyn, na 'n spesifieke aangewese plek buite die laar te gaan, hulle ding daar te doen, en dan toe te krap met grond. En die rede daarvoor word dan in vers 14 gegee. Daar staan, die Here jou God
gaan saam met jou in jou kamp om jou te bevry, deur jou vijanden in jou mag oor te gee. En daarom moet jou kamp rein wees. As die Here iets onbetaamliks by jou sien, sal hy jou verlaat. Nou ek is redelijk seker dat het geen een van ons al ooit een preek oor hierdie tekst gehoor het. Maar die interessante is, dat so ongeveer 150 jaar gelede was daar nogal gereeld in Amerika oor hierdie tekst gepreek. In daardie tyd was die rioolstelsel besig om aangepast te word en moes kerke besluit of hulle spoeltoilette in die kerkgebou gaan toelaat. En toe is daar uit verskeie oorde ook van kansels af, beswaar gemaakt oor hierdie moderne stuk gerief onder die kerkse dak. Omdat hierdie tekst sê, dat God sy rug sal draai op Israël, as hulle sulke onbetamelike dinge in sy teenwoordigheid doen. En raai wat is die motivering, wat ook daardie tyd van kansels af gebruik is, vir hierdie redenasie teen binnen sy toilette? Dit was, God het dit gesê, ek glo dit, saak afgehandel. So die Bybel is gebruik om te wys dat God gekant is teen binnen sy riolering in kerkgebou. En nou probeer ek met die voorbeeld nie platvloers wees nie, maar ek probeer wys dat in 'n sekere tyd van die geskiedenis was daar 'n probleem op die tafel. En daar was mense wat die Bybel gebruik het om die antwoord te probeer gee. Maar die manier hoe hulle die Bybel gebruik het, het nie erns gemaak met wat die Bybel regtig wou sê nie. En niemand vandag sal so 'n interpretasie ernstig opneem. Ons vind selfs hulle redenasies belaglik. Maar toch word precies dieselfde denkprosesse steeds vandag gebruik, net met ander probleme op die tafel. Maar hier is nie die enigste voorbeeld van problematiese dinge wat in die Bybel staan. As iemand sê, dat hulle glo dit wat in die Bybel staan, omdat God het gesê het, en daarmee is die saak afgehandel, wat maak hulle dan met die volgende tekste? Levitikus 19, vers 19 sê, julle moet my voorskrifte gehoorsaam. Moenie verskillende soorte diere kruis of verskillende soorte saad in een land saai of 'n kledingstuk van verskillende soorte materiaal dra nie. Selfs mense wat sê dat as dit in die Bybel staan, glo hulle dit en daarom is die saak afgehandel. En daardie mense se tuine is daar 'n mengsel van verskillende plante. Ons allemaal hier vandag in die kerk dra kledingstukke waar sekere verskillende stowwe saam geweef is. Maar het gaan verder, Levitikus 11. 'N vark het weer volledig gesplete klauwe, maar hy herkou nie. Hy is dus vir julle 'n onrein dier. Julle mag nie die vleis van hierdie diere eet, of selfs aan hulle karkasse raak nie. Hulle is vir julle onrein. In die geval van waterdiere, mag julle alles eet wat vinne en skibbe het. Dit geld vir soutwaterdiere en varswaterdiere. Maar enige ding wat in die water lewe en nie vinne en skibbe het nie, is vir julle verbode. Die oorspronklike bedoeling van die voedselwette was om mense gesond te hou van siektes wat onder sommige diere, veral omnivore soos varke en aasdiere soos krewe en garnale, voorgekom het. Maar daar is steeds gelowiges vandag wat hierdie woorde lees en dink dat omdat die Bybel dit hier sê, dat hulle nie vark of kreef of garnaal mag eet nie, is dit God se onveranderlike wil en glo hulle dit absoluut. Nou soms word die woorde van Levitikus 19 vers 28 gebruik om mense te ontmoedig om tatoeëermerke op hulle lyf te laat aanbring. Daar staan, julle mag nie snye en tatoeëermerke op julle liggame maak nie. Ek is die Here. Maar dan word die woorde wat het net vooraf gegaan het in dieselfde sin, ewe gemaklik geïgnoreer. Julle mag nie
heidense rougebruike navol, deur die hare voor die ore en die wangbaar te knip, of deur snye en tatoeëermerke op julle liggame te maak. Ek is die Here. Nou, hoe kan jy die een frase in hierdie sin as absoluut waar aanvaar, maar kies om die woorde net vroeger in dieselfde sin nie op jouself van toepassing te maak? En hoor mooi, daarmee probeer ek nie tatoeëring bevorder nie, maar ek probeer uitwys hoe lukraak mense Bybelse tekste gebruik as 'n manier om bloot hulle eie standpunt te ondersteun. Maar hierdie manier van dink raak ook of mense verder mag leef of nie. In Deuteronomium 21 word gesê dat 'n rebelse kind met klippe doodgegooi moet word. En in Deuteronomium 22 geld dieselfde straf vir 'n vrou, maar nie vir 'n man nie, vir 'n vrou wat nie meer 'n maagd is op haar troudag. Verder moet ook alle homoseksuele persone met klippe doodgegooi word volgens Levitikus 20. Mense wat ons stelling vanoggend glo en dit verkondig, sal gou wees om te sê dat al hierdie dinge is verordeninge in die Ou Testament, en daarom hoef ons dit nou nie so ernstig op te neem. En hulle sal Jesus se woorde in Matteus 5 gebruik om hulle werkswyse te bevestig. Daar sê Jesus: "Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letters of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel." Maar ons moet eerlik wees. Selfs Jesus het nie gewerk met die gedagte dat alles wat in die Bybel staan net so geglo en gedoen moet word nie. En daarom het hy konstant die wette van die Ou Testament geherinterpreteer na hulle oorspronklike, na hulle werklike bedoeling toe. En dit het hy dan vir mense geleer. En soms was Jesus baie meer liberaal in sy verstaan van die wet, soos in die geval van Sabbatswette, en ander kere was hy selfs meer ingrypend, soos wanneer het oor onsedelikheid gaan. Maar die punt hier is, dat Jesus die woord van God geïnterpreteer het vir die mense van sy tyd. En net so het Jesus se disippels weer sy woorde geïnterpreteer vir die lewe van die vroeë kerk. Hulle moes weer ander sake, soos die besnydenis en wat maak hulle as heidene tot geloof kom. Daaroor moes hulle uitsluitsels gee. En hulle het dit gedoen deur die skrif te interpreteer. En dis wat ons vandag steeds moet doen. En is presies hier waar sommige gelowiges en sommige kerke vashak. Kom ek sit een aktuele saak as voorbeeld op die tafel. Hoe die Bybel en ook die Nuwe Testament oor vroue praat. So lees ons in 1 Korintiërs 14, as Paulus sê: "Soos in al die Christelike gemeentes, moet die vrouens ook in julle byeenkomste stil bly, want hulle word nie toegelaat om te praat nie. Hulle moet onderdanig wees, soos die wet ook sê. As hulle iets te wete wil kom, moet hulle thuis hulle eie mans vra, want dit is lelik vir 'n vrou om in die erediens te praat." En hy gaan selfs verder in 1 Timoteus 2. "Een vrou moet in die erediens stil en onderdanig wees en haar laat leer. Ek laat haar nie toe om daar onderrig te gee of oor die man gesag uit te oefen nie. Sy moet stil wees." Tot vandag toe is daar kerke wat hierdie woorde sien as God se ewige wil dat vrouens nie enige leierskapsrol of enige lerende rol in die kerk mag speel. Maar in ons kerk interpreteer ons daardie woorde anders.
Ons interpreteer dit baie eerder as 'n prentjie op die rol van mans en vrouwen in die tyd van Paulus. En nie as 'n ewige onveranderlike uitspraak van God, wat vrouwen uitsluit van die kansel en lering vir alle tye. Maar die interessante is, dat selfs kerke wat hierdie woorde as bepalend vir vandag verstaan, los ewe gemakkelijk 1 Korintiërs 11 vers 5 en 6 uit, waar daar gesê word, dat as een vrou met een onbedekte kop aanbid, dan moet haar hare afgesny. Nou, hoekom kies jy die een teks, wat dan reg en verkeerd vir vrouwe uitspel, en los ewe gemakkelijk die ander een? Wat maak die een gesagvol en die ander een nie? Die probleem is, as ons so met die Bybel werk, dan maak ons in 'n sekere sin nie regtig erns met die Bybel. Maar ek soek bloot die woordjies in die Bybel wat my standpunt ondersteun, en dis die woorde wat ek sê, ek glo, en is uit en gedaan. Die res los ek ewe gemakkelijk een kant. Maar dan is dit nie God of sy woord wat gesagvol is, maar laat ek bloot die Bybel buikspreek om my wil te bevestig en my belange te dien. In die loop van die geskiedenis het ons dit ook gesien in die kerk se hele hantering van die kwestie van slavernij. In die middel 1800s is die Bybel deur Christene gebruik om te sê dat God die sosiale orde waar een mens een ander mens se eiendom is, dat God dit gevestig en aanvaar het. En bevestiging vir daardie praktyke van slavernij is gekry dan uit tekste wat sê dat 'n eienaar, as hy sy slaaf doodslaan, ja, dan moet hy gestraf word, maar as die slaaf na so 2 dae opstaan, dan hoef daar geen gevolge te wees nie, want die slaaf is die eiendom van die eienaar. En daar is selfs getuienis, dat slawe eienaars, Lukas 12 vers 47, konstant, aanhoudend aangehaal het, terwyl hulle besig was, om hulle slawe met die sweep te slaan. En daar die woorde lei, die slaaf wat geweet het, wat sy eienaar wil hê, maar wat nie gereed gemaakt, of volgens die wil van sy eienaar gehandel het nie, sal 'n swaar straf kry. Nou, dis 'n aanhaling uit die gelykenis van Jesus, waar hy met die beeld van 'n slaaf en 'n eienaar werk, om iets te sê oor die wederkoms. 'N gelykenis wat nie wil sê, dat so 'n optrede deur die eienaars van slawe in God se oë aanvaarbaar is. Maar slawe eienaars het die Bybel gebruik as 'n regverdiging vir 'n systeem wat hulle bevoordeel het, en wat ander mense onmenslik behandel het. Maar in die proces het hulle alle tekste geïgnoreer wat hulle eie optrede sou aangespreek het of bevraagteken het. En precies dieselfde het ook in Suid-Afrika gebeur. Toe die Bybel gebruik is om 'n politieke orde, 'n vorige politieke orde as deur God gegewe te beskryf. Maar as ek die Bybel so gebruik, gaan het dan regtig oor wat die Bybel sê, of oor wat ek graag wil hê die Bybel moet sê, om my saak of my mening te bevestig? Maar moet hoegenaamd nie dink, dat in dit wat ek tot dusver gesê het, ek die Bybel en die gesag van die Bybel probeer ondermyn. Inteendeel, die Bybel is vir my die definieerende verhaal van wie en wat ek is en wat my lewe behoort te wees. Daarom probeer ek die Bybel bestudeer en bid ek ook dat God met my sal praat deur die Bybel. Maar as ek die Bybel lees, dan besef ek dat die skrywers van die woorde mense was, wat vir 'n spesifieke rede en vir 'n spesifieke groep mense in 'n spesifieke situasie geskryf het. En hoe hulle God dan beleef het en verstaan het, dis wat hulle met ander gelowiges gedeel het. Ja, God het deur hulle en in hulle gewerk, die woord wat ons daarvoor gebruik, hy het hulle geïnspireer, maar net so werk God steeds in my en jou, as ons daardie woorde lees
en moet interpreteer. Maar dis nie dieselfde as om te sê, God het dit gesê, ek glo dit, en daarmee is die gesprek klaar. Daarom behoort gelowiges werkelijk moeite te doen, om die Bijbel te lees en te probeer verstaan. Daarom moet theoloog alles moontlik doen, om die tekst te ontsluit, en die bedoeling daarvan vir mense duidelik te maak, in vertalings, in boeken, in preke, in Bijbelstudies. Daarom moet ons vra aan die tekst, en ons moet die context van die oorspronkelijke lezers in acht neem. En daarom moet ons interpreteer op die meest verantwoordelijke manier. Soms is mense van oortuiging dat die kerk nooit van standpunt kan veranderen. Maar juist omdat ons telkens teruggaan naar die Bijbel toe, teruggaan om niet weer te kijken en te vragen, daarom kan die kerk ook van standpunt verander. En natuurlijk betekent dit, dat daar dan partykeer ook onzekerheid is, dat alles niet zo eenduidig is nie. Maar dan behoort ons naar die woord van God te kijken, wat op die heel beste en die heel duidelijkste manier aan ons geopenbaar is. Die belangrijkste bril waardeer ons die Bijbel lees, is Jezus zelf. Die vlees geworden woord. Die woord van God wat mens geworden. Als jij onzeker is wat hierdie of daar die tekst betekent en hoe dit voor ons als gelowiges ons leven moet raken, gaan kijk naar die leven van Jezus. Hij is die woord van God. Jezus vat bijvoorbeeld die wet wat sê, dat als een vrouw echtbreek gepleeg het, dan moet sy doodgemaak word, en hy verander dit in liefde en in vergifnis, as hy sê dat die een wat sonder sonde is, die eerste klip moet gooi, en hy daar die sondige vrou as een vry gespreekte daar laat wegloop. In Jezus se lewe sien ons die wil van God sigbaar en leefbaar. En daar die wil kan opgesom word in een woord. Liefde. En ek staan soms verstom hoe liefdeloos Christene kan optree in Jezus' naam en dan die een na die ander Bijbeltekst kan uitreig om daar die hardheid en ongenaakbaarheid te regverdig. Jezus het nie dit gedoen. Jezus het nie so geleef. As jij onzeker is wat van jou verwacht wordt uit die woord, kijk naar Jezus. Jezus wordt die bril waardeer jij kijkt. Hij wordt als het ware die sif waardeer jij onderscheidt wat wezenlijk belangrijk is en wat niet. En het is voor mij zo interessant dat ons als christenen baie keer mekaar aan die keel wil grijpen. En zo ernstig strijd oor dinge, wat Jezus zo onbelangrijk geacht het, dat hij niet één enkele woord daaroor gesê. Ek is lief vir die Bijbel. Ek lees en ek bestudeer graag die Bijbel. En soms vra dit worsteling, soms vra dit harde werk. Ek besef dat ons ook die Bijbel moet interpreteer. En dit beteken dat ons soms moet kies tussen hoe Jezus geleef en gepraat het, en sommige andere teksten wat ook in die Bijbel staan. En bij hom, die mens geworden, vlees geworden woord van God, lê ek my neer. Voor mij is die stelling, God het dit gesê, ek glo dit en dit is dit, is dit een halve waarheid. Een halve waarheid wat ook heel edel mag klink, maar wat niet werkelijk genoeg ernst met die Bijbel maak, om ook bereid te wees om die harde werk van verstaan en interpretatie te gaan doen. Dalk wil ik eerder so sê. Die Bijbel is door God geïnspireerd. Ik lees dit en bestudeer dit en soms worstel ik daarmee. Maar als ik dit interpreteer
in die licht, door die bril van Jezus Christus, dan hoor ik God daardoor praat en wil ik mijn leven ook so leef. Amen. Kom ons bid saam. Heere onze God, dank je dat u uw woord voor ons gegee. Maar dank je dat u voor ons self mens kom worden. Die vlees geworden woord aan ons geopenbaar het. Zodat ons werkelijk kan zien, werkelijk kon hoor wat u wil is, wat in u hart leef. Geef ons die kracht om naar daar die woord te kijken, naar daar die woord te luisteren en dit in ons levens naar voren te brengen. Bewaar ons, o Heere, van gevaarlijke halve waarhede, ook die wat edel mag klink. En laat ons bij u Seun Jesus Christus neerlê en aan hom gehoorzaam is. En dus in sy naam, wat ons ook hier die gebed bid. Amen. Mag jy ook na hierdie diens die Seën van die Here beleef. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God sal by elke een van julle wees en bly. Saam met die teenwoordigheid van die Heilige Gees in julle lewe. Elke oomblik van elke dag. Amen. Ik heb voor jullie oplossing gegeven, maar ik heb niet voor jullie consequenties gegeven.